Shalom maatjies, baie welkom by Storietyd saam met my Juffrou Jolly. Vandag reis ons verder deur die Bybel. Maar wag, julle slim maatjies weet mos al. Kom ons sê eers vir Papa God baie welkom. Papa God, baie welkom by Storietyd. Baie dankie dat ons meer van U kan leer. Dankie dat elke maatjie wat hier kyk so spesiaal is vir U. En help hulle dat hulle dit altyd sal onthou. In Jesus naam. Amen. Vandag se storietyd gaan oor stem in die nag. Maatjies, onthou julle vir Hanna wat vreeslik graag 'n babatjie wou gehad het en toe seën Papa God haar met 'n baba seentjie. Sy het hom mos Samuel genoem. Wel, soos Hanna beloof het, het sy toe vir Samuel teruggevat na die tabernakel toe om vir God te gaan werk. En Eli, die priester, sou nou na Samuel gekyk het en saam sou hulle meer van die Here geleer het. Een aand terwyl Samuel slaap, hoor hy 'n stem. Samuel? Hy het na Eli toe gehardloop en gesê, "Hier is ek." Maar Eli sê, "Ek het jou nie geroep nie." Samuel kon dit glad nie verstaan het nie. Kop onderste bo loop hy terug na sy bed toe. Vir 'n tweede keer hoor hy sy naam. Samuel? Hy staan toe weer op en gaan na Eli. Eli sê vir hom, "Samuel, ek dink dis God wat met jou praat. Volgende keer as jy jou naam hoor, dan sê jy, ja Here, ek luister." Samuel gaan toe terug na sy bed toe. En weer hoor hy, Samuel? En hierdie keer gaan hy nie weer na Eli nie. Hy sê, "Ja Here, ek luister." Van toe af was Samuel 'n spesiale profeet van God. Maatjies, vandag se les is dat Papa God steeds met ons praat. Dis dalk nie in 'n hard, duidelike stem wat hy jou naam uitroep nie. Maar partykeer sê iemand vir jou iets, of jy lees iets in die Bybel, of iemand bid iets, of selfs jy hoor iets by die kerk of die kinderkerk. So praat Papa God steeds vandag met sy kinders. Ons moet net gewillig wees om te luister en te sê, "Ja God, hier is ons luister." Onthou om vir die groot mense te vertel dat Juffrou Jolly, Sonskyn, Donkie en Daisy graag by julle skool of julle kerk wil kom kuier. Subscribe ook asseblief aan ons YouTube channel as julle van storietyd hou. Baie Jesus liefde maatjies, tot volgende week waar ons verder deur die Bybel reis.